Laaste dag van die cruise. Ons het nou gestop in Split. Split is baie bekend vir hulle pisangs. Nee, grappie, glad nie. Maar ons is nou Split, ons is nou afgeklim. Dag het ons nou hier. Vanaand is ons laaste aand op die boot en dan môre check ek en Reinie in by ons hotelletjie hier in Split. Stap ons nou al deur die hele Montenegro en al die eilande in Croatia, kry mens ergens 'n klerewinkel. Nee, kom jy in Split? Ag, jene. Zara, niks spesiaal nie, maar ten minste kan ons nou skoon klere koop. En dis on sale. Dis on sale, so die summer outfits is on sale. Kyk, kom ons stap hier. Dis baie La Rambla meets Malaga se Esplanada. Die ander lekkerte van die rondloop. Dis ag, mens vat so nou en dan kry jy 'n nuwe persoonlikheid hier. Dan praat jy in 'n aksent wat niemand weet waar kom hierdie mense vandaan nie. En dan kyk hulle so. Reinhard, are you in the mood for a cocktail? But I'm gonna wear something with Florence, but it's a cocktail. It must be cocktail dress, otherwise it is too formal. Is it cocktail? I will wear something tight and like a dolce maybe, but it will have fruit on it or flowers, so you know it's for the day. It's cocktail. Hierdie is nou letterlik 'n toonbeeld, want by hierdie twintjie moet jy nou vryf, dan kry jy nou baie geluk. Ek weet nie hoe hard dit is om vryf nie, en blink poets, maar kyk hoe lyk hierdie toon. En dis nou Grigorninski, wat ek al die ding se naam is, Reinhard. Oh, mom. Hier is die Romeine. Hello guys, would you like to join us for a picture maybe? Who are you? Ek en Reinhard is nou weer op plekke wat ons nie weet wat dit is. So ons staan net by ander toergroepe en dan kry jy gratis 'n toer van hierdie plek. So die interessante ding nogal van hierdie paleis, die Diocletian paleis. En dis die eerste Romeinse keiser wat geabdikeer het, nee Reinhard? Korrek so. Okay. So dit is actually 'n hele deel van die stad waar mense bly. Dis nie soos 'n paleis nie. Dis soos straatjies en steegies en winkeltjies en restaurante. So dit was baie impressive. Nogal uniek. So nogals iets niets wat ek nog nooit gesien het nie. Suurlemoenkoek. Ja, wat? Kort suiker, maar anders is dit lekker. Mense, dit is warm. Reinhard het al opgegee. Reinhard is nou boot toe. Kan nie meer nie, hy is te nat gesweet. Ek hou aan. Cheers. Klaar met die boot. Nou het ek en Reinie stap na die ou stad en ons nuwe verblyf vir die aand daar gaan vind by Captain's Cabin, né? Cove. Okay. Cap is 'n captain. Ek gaan by die captain bly. Ahoy! Een middag en aand en ons het die hele Split gesien. Alles wat daar was. So om nou vir die hele dag in 'n vuurwarm gloedoond te loop, is nou nie wat ons op die kaarte gehad het nie. So dis hoekom ons besluit het kom ons kom na 'n baie mooi strandjie in Split. Maar sy is 'n stappie of 5 tot 6 euro wat jy betaal. Wat ons nie betaal het nie. Want ons kom van Suid-Afrika en het rande. Maar ons gaan wel die Uber terugvat. Okay, see. Ons het nie saam by julle nie. Ons kook uit soos 'n sonbesie wat hier te kere gaan. Very ill prepared. Ons kan nou eers 2 uur ons kamers kry. So die tasse is al afgelaai. So nou lê ons net maar vir gaan.
Oh, kan nie meer nie. Te warm nou, so vind ek lafenis hier onder die bome in die koelte. Dit is nou bekend. Alhoewel Ryder nog nooit al gehoor het nie. Chivalry. Dis sulke worsies in brode met souse en goedjies. En dit is nog as ikonies en ek gaan nou 'n hele een op my eie eet. Ons gaan hierdie verskriklike oulike klinkie. Kom nie tannie met my vinnig maak. Dan gesmoor hom. Daar het jy dit. Dit is nou 'n worsies met kaas en 'n sousie en ek dink ietsie van alles. Oh, dit gaan lekker wees. Mense, souserig in. Dis soos braaiworsies op die heerlikste, sagste ciabatta pan en kaas. Oh, lekker. Hierdie enetjie, ja, kyk, 'n small, medium, large. Hierdie een was nou €5. So nie te sleg. Daar het jy vir Paulina, so as jy split toe kom vind vir haar, wat is strak, op die hoek van Tonsikeva. Jy hoor hy, Tonsikeva Ulica en Bana Sensipa, ek kan nie die naam uitvind nie. Google maar. Dan kom kry jy vir jou ook een van hierdie heerlike broodjies. So sommer in een van hierdie systraatjies is ons gastehuis, maar dit is randomly nou letterlik hier by die deur en so kom ek wys vir julle waar ons bly. Ooh. Dis so Captain's Guesthouse. Maar ek dink ook hier's 'n haarsak, so ek kan my bolle laat klits. Maar kom ons kyk gou. En hier is my kamer. Dit is uit asem. Okay, kom ons gaan in. Oh. Baie netjies. Och, netjies en skoon en groot. Ek het selfs op kamer alles doenbaar. Alle voorsieties. En ek het selfs 'n terras. Nie dat enigiemand hier buite wil gaan sit nie, dis te warm. Maar hier kan ek nou oor uitkyk oor die dakke. Wonderlik. Nou, die aircon op full blaas sit en 'n middagnap doen. Okay. Hallo julle. En so maak ons dit klaar in Split, né? Nee? Ons is nou klaar vanaand. Julle is almal op die video môre. En kyk waar is ons? Wag. Oh, jene. Oh, jene gaan dronk raak. Ek sien die middel nie. Mens moet in die middel wees as jy dit doen. Wag, nou moet ek alles oor doen. Take 2. Nou gaan julle alles doen. Daar sê julle, laat ek so afneem. Ons is nou daarste aand hier in Split. Dis ook my aand eindig. 'n Roomhuis gaan ek nou kry en dan tol ek hier in die ronde. Ag, hier gaan ons. Fok, dit is dronk. Dit is dronk. Ek het nou heeltemal verkeerd. Ek het nou heeltemal my afval amper van hierdie dronk footage, maar dis wat mense doen as jy nie 'n drone het nie. Shukran. Okay, hoor jy? Okay. God, ek vergeet die hele tyd ek het 2 gram. So, totsiens julle laaste aand in Split. Nou moet ek weer vir Reinhard gaan soek, want die een is nou weer missing.